Okay, daar was 'n deel wat ek wakker geword het in soos 'n tipe kapsiel. En ek het soos 'n morse helm met aangehad. Maar dan sit ook like ek control hierdie persoon soos 'n game en hy klim uit. It's like breathing is moeilik. En dan het hy op sy helm het like soos 'n display ding miskien wat wys waarheen om te gaan. En dis like kom op hierdie alley aan en in die alley is daar dis iets dat asof daar's iemand voor ons en dis like ons probeer haar help want sy is voorheen weg om een of ander iets te gaan fight en die ding is sy dink depending, afhangend van wie jy is, sien jy verskillende goed. So sy sien hier 'n enemy en hier 'n enemy wat nie regtig bestaan nie, wat ek nie sien nie. En sy gooi hulle met hierdie messe en ek dink, "Fok, wat as sy dit na my toe gooi?" Daar was 'n deel wat ek like in 'n winkel is. Ek is partymal in hierdie like corner shop. Nie 'n corner shop nie, dit is soos like 'n knickknacks. Dit is 'n girly tipe knick-knack shop met like half konservatiewe goed, like serpies en sulke goedjies. So ek kan nie onthou wat doen ek presies daar nie. Dan staan deel, ek's in hierdie bed en ek voel ek wag vir iemand of daar was iemand wat hier saam met my was. En ek voel dit was dalk even ex. En ek dink ek is saam met ma en pa by dis soos die wildtuin, ek is by die wildtuin en like ek word wakker en hy is nie hier nie. En ek weet nie regtig waarheen hy is of wanneer hy terugkom nie en ja, daar's like wildtuin tipe goed.